Een van die panelen van die plafond van die restaurant het losgekomen en op haar kop geval. En als gevolg van die hout in haar kop was zij door mekaar, heeltemal gedisoriënteerd. Haar sintuie was door mekaar. Haar sig baie doof en baie, baie sensitieve lig. Sy kon nie na muziek luister nie, dit daar duiselig laat voel. Sy het haar balans verloor, sowel as haar perceptie van diepte en afstand. Sy vertel daar waar selfs tye, dat selfs die ligste aanraking van die laken oor haar bene, soveel pijn verskaf het. Sy kon nie ruik of proe nie. As leefstyljournalist vir die Washington Post, kon sy nou nie skryf of logisch praat nie. Sy kon nie iets lees en dit verstaan nie. Sy het deur die algemene hoekoms geworstel, hoekom ek, hoekom nou. Sy vertel dit was 'n tyd waar God al haar aandag gehad het. En in hierdie tyd het dit tot haar deur gedring, dat het nie hy is wat het aan haar gedoen het nie, maar omdat hy ons lief het, huil hy saam met ons in ons pijn. Sy het ook agtergekom, dat God ons soms ontmoet op verrassende plekke, soos Moses in die woestijn by die doringbos. Haar ontmoeting was by 'n pot geurige spaghetti bolognese. 'N vriendin het haar verras, en toe die gemengde kruie geure van uit die kombuis haar slaapkamer binnendring, kon sy haar neus nie glo nie. Sy het ondertoe gehardloop, en voor die prittende pot bolognese ervaar, sy staan op heilige grond. Sy skryf in haar story, op daardie oomblik het ek die goddelike in die alledaagse beleef. Ek het badkamer toe gehardloop, ek het aan die wieks geruik, ek het my gesig in die vars wasgoed gedruk, en soos 'n kind het ek opgewonde my sintuie herontdek. Sy sê, en toe het ek skaam gekry, omdat ek vir soveel jare so ondankbaar geleef het, ten spyte van soveel seëninge reg onder my neus. En ek het besluit om klein dingetjies raak te sien en dankbaar daarvoor te wees. En sy sê, my lewe was nooit weer dieselfde nie. En dan sê Thornton Wilder dit vir my so raak en so reg. Hy sê, we can only be said to be alive in those moments when our hearts are conscious of our treasures. Jy weet, een van die groot hartseer dinge van die lewe is, dat ons iets eers waardeer as ons dit nie meer het nie. Weet jy, wat is een van die tragedies van die lewe? Is dat ons gewoond raak aan goed. Jy sien, as ons so gewoond en raak ons ontevrede, en hierdie ontevredenheid bring later ongelukkigheid. Het is interessant, in die studie wat New Economics Foundation gedoen het, in 2012, het hulle gesê, uit 151 lande, is Suid-Afrika 142ste op die lys. Ons is die 9de ongelukkigste land in die wêreld. Ons geluksvlak, sê hulle, is maar 4,7%. En hierdie tendens van gewoond raak en dan ontevrede raak, is maar deel van die mensdom vir baie, baie jare. Ek lees in Exodus 16, die volk is in die woestijn, daar is nie kos nie.
En God doen een wonder. En hij stuur vir hulle manna uit die hemel. Brood. Hulle sê die brood was so veelzijdig. Die tannies het recepte gemaakt wat jy nie kon glo nie. Daar die kos was reg vir babas om te eet. Daar die kos was reg vir ou mense om te eet. Veelzijdig. Hulle sê dit was verschrikkelijk smakelijk. Dit het geproes soos koljander. En ek lees die volk het hulle verwonder aan hierdie kos. En dan lees ek in Numeri 11 vers 5, hulle het op een plek gekom, waar hulle gesê het, manna, ons wurg daaraan. Kan dit ook wees, hoekom God wat die mens so goed ken, in een van sy feeste, wat hy hulle voorgeskryf het om te hou, die loofhutte feest, het hy vir hulle gesê om vir een hele week lang, een keer een jaar, uit die gerief van hulle huise weg te gaan, en vir een week lang, weer eens die gerief van hulle huise te verruil, vir een skuiling van saamgeflanste takke en blare. Ek denk as jy teruggetrek het in jou huis na so'n week, het jy weer met nieuwe waardering in jou huis geblei. Jy weet die heel eerste versoeking in die geskiedenis van die mens was ontevredenheid. Die paradijs was een plek van optimale oorvloed en geluk. En toe raak hulle ontevrede oor een boom waarvan hulle nie mag eet nie. En die effect daarvan beleef ons vandag nog. Ons word dageliks uitgedaag om ontevrede te wees. Die advertensiebedrijf huts ons aan en die ekonomie steun op jou en my ontevredenheid. En so vertel Goethe Wiseman, sy het as 'n jong meisie die nazi concentratiekampen oorleef. En iemand het van gevra, Goethe, wat het gemaakt dat jy uitgehou het en aangehou het? En in haar story sê sy, ek het een dag by die venster gestaan en by die venster uitgekyk en die vraag het skielik by my opgekom, Goethe, as jy een wens kon wens, wat jy weet waar sou kom, wat sou dit wees? Sy sê, skielik het in my gedagtes een prentjie gekom, waar ek en my boetie by die tafel sit en huiswerk doen, my ma op een stoel sit nie ver daar vandaan nie, met haar naaldwerk op haar skoot, en my pa by die tafel bezig om sy koerant te lees. Sy sê, ek het letterlik honderde sulke aande beleef. Sy sê, en daar voor die venster, in die concentratiekamp, het ek skielik besef, wat ek die graagste sal wil oor hê, is een boring aand by die huis. Sy sê, dis hierdie prentjie, wat haar motiveer het, om aan te hou, en uit te hou. Het is interessant hoe dikwels ons die effect, die waarde van hierdie onbenullige, gewone, alledaagse klein dingetjies onderskat. Ek meen, wanneer laas het jy met groot waardering na jou groot toon gekyk? En terselfde tyd sommer die kleinkie aan die ander kant van jou toone. Het jy geweet sonder jou groot toon en jou klein toontjie, gaan het vir jou moeilik wees om jou liggaamsbalans te hou. Wanneer laas het jy met waardering na 'n bij gekyk? Julle geweet as bye uitsterf, is ons ekologie daarmee heen. En die spoed waarteen hulle uitsterf vandag, is kommerwekkend
grootliks als gevolg van gifstowwe. Ons weet allemaal, Napoleon het sy Moses tegengekom bij Waterloo. Ons het 'n idioom daarvan gemaakt en ons sê mense, as iemand een neerlaag geleid het, dan sê ons, hy het sy Waterloo tegengekom, reg. Maar weet julle wat die waarheid? Eindelijk het Napoleon bij Waterloo gewen. Hy het die Pruise verslaan. Hy het 160 kanonne van die Britte het hy oorgeneem. Maar weet julle wat? Toe hy van die hoogte af die bevel gee om hierdie kanonne buite werking te stel, toe besef sy manne, ons het nooit spykers saamgebring nie. Dis die manier wat hulle die kanon buite werking kon stel. 'N hand vol spykers het al die verskil gemaak. So vertel Doris Whitehouse in haar story, toe sy as jong verpleegster in 'n hospitaal verteringleiers gewerk het van meneer Tito. Iemand wat sy net nooit sal vergeet nie. Hy het as weeskind groot geword. Hy was aan homself oorgelaat om die lewe te trotseer en behalwe vir die feit dat hy diens gedoen het as 'n soldaat, het hy maar die lewe van dag tot dag geleef. Los werkies gedoen vir wie hom ook al kon gebruik. Hy was lank siek. Sy tering was ver gevorder. Die abses het gebars en sy sinusse het gedurig gedreineer. Dit het baie sleg geruik. Soveel so vertel sy, dat sy amper die eerste dag in haar spore wou omdraai vanweë die reuk. Sy sê maar iets in sy oë het gemaak dat sy nader gestap het. En terwyl sy besig was om die wond skoon te maak, sê hy vir haar in sy krakerige ou stemmetjie, ek weet nie hoe jy dit hou nie, nursie. Sy sê, en hy het sy gesig op so'n manier getrek, dat hulle saam gelag het daaroor, nadat sy die wond versorg het, sy beenderige olyf gewas het, het sy die wit lakens tot onder sy ken getrek. Sy geplooide ou gesig was vol dankbaarheid. En toe het hy met 'n swak hand die laai oopgetrek. Daar was 'n paar geldstukkies in. Hy het rondgevroetel en een van die geldstukkies opgetel en haar hart toe uitgehou. En van gesê, dis nie baie in die nursie, maar is koud. En 'n warm koppie koffie kan nou vir jou baie lekker wees. Sy was nog besig om te sê, o nee, meneer Tito, ek kan nie dit neem nie. Toe sy die teleurstelling in sy oë sien en besef. Sy is eintlik besig om hom te verkleineer tot 'n ou man wat niks meer het om te gee nie of te doen nie, behalwe om te wag vir die dood. En net daar het sy die muntstuk by hom geneem en gesien hoe sy gesig ophelder. En so was het elke dag, na die skoonmaakritueel, na die saam lag en geskerts, het die ou swak hand die laai oopgetrek en 'n muntstuk uitgehaal. Dis niks in vergelyking wat jy vir my doen nie, nursie. Sy het opgelet hoe die muntstukke minder word. Die dag het uiteindelik gekom dat daar nog net een muntstuk oor was. Sy het dit geneem en hom vriendelik bedank. Maar sonder dat hy dit sien, het sy die laaste muntstukkie teruggesit in die laai. Vanoggend skryf sy, het ek die hospitaalkapelaan laat kom. Hy het langs meneer Dietou se bed kom sit en saggies gelees. Salig is die wat weet
hoe afhankelijk hulle van God is. Want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Zalig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Ja, zalig is die sagmoediges, want hulle sal die nieuwe aarde beerwe. Sy het weer na die overrompelde gezicht op die kussing gekyk en by haarself gedink, dis precies wie hy was. Sy het die laai opgetrek en soos verpleegsters nou maar moet doen, sy laaste persoonlijke goedjies by mekaar gemaak. Een skewe stok ou leesbril, geroeste skeermes, een verslete, goed gebruikte ou Bybel en die minstukkie in die hoek van die laai. Sy het opgetel en lang daarna gekyk en het toe saam met die ander goedjies in die sak gesit vir die kapelaan gegee. Later die dag die kapelaan ingeloer, die minstukkie uitgehou na haar toe en vir haar gesê, dit lyk vir my, meneer Dito, het vir jou erfenis nagelaat. En hy druk die minstuk in haar hand. En vir die eerste keer sien sy die minstuk nie as 'n bietjie van 'n arm man nie, maar die rykdom agter die minstuk. Eindelijk was meneer Dito skatryk. In sy erflating was al die geduld, al die geloof, al die waardering, al die liefde wat 'n mens sy hart kon dra. Sy sou nooit weer dieselfde wees nie. Met 'n glimlag is sy met die minstukkie in haar hand kantien toe. Sy het by venster gaan sit, koppie stoom en 'n koffie opgelig en gesê, 'n heildronk op jou, meneer Dito. Jy sal die aarde beerwe. Dit is nou maar hoe dit is. Iemand wat met dankbaarheid leef, sal altyd wil deel wat hy het. En ons het gekom by die oomblik in hierdie diens, waar ons jou die geleentheid gaan gee om precies dit te doen, uit dankbaarheid te gee. Ons doen het al vir omtrent 17 jaar. Ons doen het, want ons sien in Deuteronomium, hoofstuk 16 vers 10, by een van die feeste het God gesê, in die mate waarin die Heere jou God jou met voorspoed geseën het, moet jy vrywillige offer vir hom bring en in sy teenwoordigheid bly wees. Jy het ook 'n vertjie in jou bulletin, ons het dit al verlede week uitgedeel. Ek wil jy met nou jou dankoffer in die koevertjie sit. Terwyl jy dit doen, hoor net hier. Jy weet, as ons van ons geld gee ons in werklikheid ons talente, ons gawes, ons vermoëns, ons tyd, ons energie, ons asem. Ja, as ek van my geld gee ek eintlik van my lewe. Want dis wat ek gee in ruil vir geld. En al hierdie gawes is eintlik maar wat ons kry uit die Vader se hand. Terwyl nou die vir ons 'n lied gaan sing, wil ek hê jy moet die grootsheid van hierdie oomblik intens beleef. Wat daarvan? Dat 'n oomblik soos hierdie, wat vir Moses die ommekeer in sy lewe was by 'n braambos, vir Sarah die ommekeer by 'n pot pruttende spaghetti bolognese. Wat daarvan, dat hierdie dalk heilige grond vir jou kan wees. Kom ons doen dit in daai gesindheid. As ons dit klaar gedoen het, hulle gaan op die wag vir die dankoffer. Jy kan net so sit. Beleef net die oomblik. En dan gaan ons aan met die diens. Die Here seën jou. Hulle wat ons gaan help, julle kan maar vorentoe kom en die offerande opneem asseblief. Jy kan sommer jy tiende, jy offergawes, alles nou
in die sakkie gooi. Baie dankie. Weet jy iets wat mij aangrijpt elke keer als ik het lees? Is die zogenaamde, en ik noem het zogenaamd, en jij zal nou verstaan hoe kom. Ontdekkings wat wetenschappelijk is maakt. Ik noem het zogenaamd, want zo ben je daarvan. Is wonderlijk. Maar dit is eindelijk niet een ontdekking. Nie. Dit is eindelijk een ontdekking wat al voor 2000 jaar in die boek van alle boeken staan, die Bijbel. Het is eindelijk niet een bevestiging wat God lang al gezegd heeft. Als je nog een Google Health and Gratitude, dan is daar niet minder dan amper 13 miljoen inschrijvings. Wat wetenschappelijke sê oor die effect van dankbaarheid. Hulle sê dankbaarheid is die positieve emotie wat die grootste effek het op jou totale menswees. Hulle sê mense wat dagelijks dankbaarheidsrituele doen, wat dit praktiseer, wat in dit werk sê hulle beter as jy dit in woorde uitdruk of op papier neerskryf. Dis mense wat dankie sê. Mense wat goed raak sien en dankbaar is daarvoor. Hulle sê onder andere die effect daarvan is beter verhoudings, huwelik, kinders, familie, werk,
vreemdelingen. Beter fysische gezondheid en meer geneigd om jouw lichaam te verzorgen. Als die zulke mensen immuniteit is sterker en die gevaarlijke slechte stress, cortisol, hormoon is tot 23% minder. Als die zulke mensen is emotioneel en psychisch gezonder, hulle is minder depressief en hulle geluksvlakke is baie hoër. Het zijn mensen wat dankbaarheidsrituele dagelijks doen, verhoog hulle meegevoel en hulle is minder agressief. Dit verbeter hulle selfbeeld en hulle performance, as ook hulle breinvermoens. In die boek van alle boeken, die Bijbel, is daar nie minder as 300 inskrywings oor dankbaar. Kolossense 2:7, Lewende Bijbel, laat julle harte altijd vol dankbaarheid teenoor God wees. 1 Thessalonicense 5:18, die Boodskap Bijbel, hy sê, wees altijd dankbaar teenoor God, wat ook al met julle gebeur, want julle dankbaarheid is niet afhankelijk van julle omstandighede nie. Kolossense 3:15, die Lewende Bijbel, Paulus skryf, hy sê, ek het geleer om vergenoeg te wees, wat die omstandighede ook al mag wees. En hy woordje vir genoeg is die Griekse woordje autarkis. Nou, autarkis beteken letterlijk to be contained. Met andere woorden wat Paulus hier sê, dis nie waarin jy is nie, dis wat in jou is, waarmee jy contained is. Paulus sê, dis nie wat rondom jou gebeur, waarvoor jy moet dankbaar wees. Hy sê, dankbaarheid gebeur binnen in jou. Misschien sit jy vanoggend hier, en jy dink terug oor 'n jaar. Al wat jy onthou is seer kry, verlies, vernedering, verwerping, hoe jy in die steek gelaat is. Moeilike plekke, plekke waar goedkoop antwoorde en vinnige verduidelikings dood eenvoudig nie werk. Dis plekke wanneer dankbaarheid dieper gesoek en verder gehaal moet word. Maar weet je wat? Als ons het soek, gaan ons het kry. Net donderdag weer loop ek by my rankroos, by my achterstoep. En ek sien dadelijk maar iets groot fout. Nader kom te sien ek alles wat veronderstel was om levendige, blommende, bloeiende uitloopsels te wees van een nieuwe seizoen, is dood. En ek sien toe, daar is een siekte wat hier die rankroos getref het, en ek besef, voor ek het behandel, is die eerste ding wat ek moet doen, my dooie takke af te sny. So weerloos oorgegee aan my snoeisker, en toe klaar is, kyk ek naar die hoop, takke op mijn grasberg, groot stukke verlies. En ik besef niet weer, wat de werkelijkheid is voor mijn rankroos, is ook een werkelijkheid voor jou en voor mij. Weet jij, al is die verlies geweldig groot, wat rechtig saak maak, is nie wat ons verloor het nie, is wat ons behou. En met God en sy beloftes aan ons, dat hy met ons en in ons en om ons en vir ons sal wees, vir altyd. Kom ek sê vir jou, met dit, sal wat ek en jy oorhou, altyd meer wees, as wat ons verloor het. Altyd. As jy nou uitgaan by die deur, het ons vir elkeen van julle geskenkie. Ek wil hier met dit vat en gebruik. Hierdie geskenkie is om jou uit te nooi. Hierdie geskenkie is om jou te prikkel. Hierdie geskenkie is om jou eie story van dankbaarheid te gaan neerskryf. En ek bid dat dit nie 'n eenmalige gebeurtenis sal wees nie. Ek bid dat dit by jou 'n vaardigheid sal word. Van zo'n aard.
dat jou leven ook nooit weer diezelfde zal wees nie. We can only be said to be alive in those moments when our hearts are conscious of our treasures. Vader, jou woordjie dankie is so klein. Ons gebruik het so baie. Maar dat is al wat ons het in een hart waarin u kan inkyk en het kan sien. En met alles wat in ons is, wil ons aan die einde van een baie moeilike jaar sê, dankie, Heere, dat met u dit wat ons het altijd meer sal wees as dit wat ons verloor het. Seën elkeen van die kinders. In Jesus' naam. Amen. Be blessed.